Dag 75 van ons reeks daaglikse oordeenking saam met my Rinus van Sion in Parys. Vanmôre se tema: moenie uitstel nie. Jy ken daardie spreekwoord wat sê van uitstel kom afstel. Ek lees vir ons vanmôre in Handelinge 5 vers 21. Hulle het geluister en met dagbreek tempel toe gegaan en die mense begin onderrig. Die teks sê nie hulle die eerste kans wat hulle gehad het, die tempel binne gegaan nie, of hulle het tot 12 uur gewag. Nee, na hul vrylating uit die tronk die vorige aand, het die apostels die volgende oggend vroeg reguit na die tempel gegaan. Ons neiging is om te sê, dankie Here, U het my uit die tronk bevry. U het my bevry van ewige verdoemenis, van betekenislose bestaan, van emosionele depressie. U het die deur vir my oopgemaak, Here, en ek gaan binnekort U evangelie met ander deel. Miskien teen 12 uur, miskien môre aand. Ek weet U het vir my gesê om te gaan en die woord met almal te deel. En ek sal dadelik daarmee begin, Here, binnekort. Uitstel is 'n werklike probleem in die geestelike lewe en geestelike dissipline. Wanneer die Here met jou hart praat, het sy in Bybelstudie en oordeenkings, deur 'n boek wat jy lees, of deur 'n suster of broer, leer om onmiddellik te reageer. Daar is diegene wat dink, ek moet regtig my geloof deel, of ek moet regtig voorbidding doen, of ek moet regtig betrokke raak. En hulle dink, en hulle dink, en hulle dink, en hulle dink. Terwyl hulle geestelik arm bly. Diegene wat deur die Here gebruik word, is diegene wat hoor en doen. Mag ons in hierdie dag daders wees van die woord en nie net ouens wat hoor nie. Die Here seën jou. Amen.